Goeiedag almal, Paasfees. 3 dae voor die kruisiging. Hierdie dag, 3 dae voor die kruisiging, was 'n baie besige dag vir Jesus. Hy het gesels met godsdienstleiers, hy het skares geleer deur gelykenisse en hy het baie siekes gesond gemaak op hierdie dag. Dit is by hierdie geleentheid wat een van die skrifgeleerdes hom vra, daar in Markus 11 vers 28. Wat is die eerste gebod van almal, of die mees belangrikste gebod van almal? En Jesus antwoord hom, die eerste of die mees belangrikste van al die gebooie is: hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here, en jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit al jou krag. Dit is die eerste groot gebod. Maar Jesus gaan verder en hy sê, en die tweede wat hieraan gelyk is dit: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. Weet jy wat, hierdie is een van die groot en belangrike lesse wat ons uit die mond van die Here moet leer. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die woordjie naaste wat Jesus hier gebruik is die Griekse woord plesion, wat dui op almal met wie jy op 'n spesifieke oomblik op 'n spesifieke plek mee te doen kry. Die woord lief hê is die Griekse woord agapao in hierdie vers, wat kortliks dui op jy moet respek vir hierdie mense hê. Jy moet hulle met eerbied en vriendelikheid en met opregtheid behandel. Jy moet hulle toewens alles wat jy vir jouself wil hê. Jy moet hulle met die liefde bedien wat jy ook van mense graag wil hê. Paasfees leer ons dat God die wêreld liefhet en daarom Jesus gestuur het om vir elke mens te sterf aan die kruis. Mense is vir die Here belangrik. Johannes 3 vers 16 tot 17, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Paasfees is die gunstige tyd waar die Here God ons leer van naaste liefde. Kom ons leer om almal met wie ons op 'n spesifieke oomblik te doen kry, met dieselfde liefde die liefde hê as wat die Here ons liefhet. Dankie daarvoor, Here. Amen.